Okay. Right, you say. Yeah. Ik wil hem net grijpen achter die kop. Okay, kry dit eers alles uit, dan is dit fyn. Smart for the camera. My vrou sal hom met graagte hê. Lekker waan. So ja, hulle raak nog groter as hierdie. Hulle raak so rondom by 1.5 meter lank. Ons het twee likkewaan species hierso in Namibia. Hierdie is die klip likkewaan of die rock monitor, en dan die ander wat ons het is die Nile monitor. En basies met hulle is net in die noorde en in die suide teen die riviere. So wat ons ook gedoen is, ons gaan hom net gou in die sak sit, en ja, dit gaan prettig wees. Let's kyk. Miskien moet ons net 'n stok kry dat ons hom kom met ons net 'n stok. Nee, ons kan hom sowieso sit. Goeie boomklimmer. Ja.